Goeiedag, baie welkom bij ons Mosaïek Oordenkings. Ek nooi jou uit om vir 'n paar oomblikke saam met my stil te raak en bewust te raak van God se stem wat na ons kom. God wat sê, jy en ek, net soos ons is baie welkom hier by hom. Kom ons bid saam. Liefdevolle God, baie dankie vir die voorreg om vandag hier stil te kan word. Hier by u te kan kom sit, net soos ons is. Dankie dat u ons ken en dat u ons oneindig lief het. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons allemaal hunker na intimiteit, om nabij iemand te wees, nabij mense te wees. Maar wanneer het ons pad langs kom, dan reageer ons soms op een manier wat sê dat ons het nie wil in ons leven nie. Stel jy self die volgende prentjie voor. Jy sit in een restaurant, jy kuier saam met jou vriende en is een lekker geselse atmosfeer. Die persone wat die kos bedien is vriendelik en alles verloop mooi en julle kuier al te lekker. Skielik kom daar iemand ingestap direk naar die tafel toe. Jou oog vang die persoon. Dit is 'n vrou. Jy kom dadelik agter, dit is iets anders omtrent hierdie vrou. Jou radartjie sê vir jou, hier kom moeilikheid. Dit is 'n prostituut. Sy kom na jou toe en sy buk af, sy maak jou skoene los, sy trek hulle uit, sy vat 'n baie mooi lap, en jy ruik, dis, die seep als ruik vreselik lekker, kan ruik dit met 'n duur seep wees, en sy begin jou voete was, en jou wryf, en dit die lap weer vat, en dit droog maak, en dan vat sy weer 'n room, en sy begin dit in jou voete invryf. Wat gebeur met jou in die oomblik soos daardie? En wie die mense wat saam met jou daar is, wat gebeur met hulle? Hoe ervaar jy skielik hierdie nabij by jou wees? Ek weet partykeer in 'n restaurant gebeur dit, dat die restaurant mense het wat tot sal kom met jou rug vir jou sal kom masseer. Ek dink hulle wil verseker jy moet 'n lang rukkie bly en jy moet gemaklik in tuis voel daar. Maar ek het al agterkom hoe net daai vir my ongemaklik kan wees. Net hoe iemand wat die kos bedien, die manier hoe met jou werk, partykeer kan voel maar is dit nie te naby of is dit te intiem nie. Hoe die persoon optree, stemtoon of wat ook al. In ons verlang na intimiteit is daar ook 'n sekere manier ons hanteer daarmee en daarmee werk. Jesus was op by ete. Hy het op by iemand gaan kuier, by 'n fariseer. Simon nooi hom uit. Hy is die gas en hy sê, kom kuier by my. Simon het natuurlik baie bedoelings gehad. Hy wou kyk wie Jesus is, wou seker maak, wie is hy 'n profeet, hoe pas hy in hierdie prentjie? En hy het baie vrae gehad oor Jesus. En by die ete gebeur iets soortgelyks. 'N Vrou wat inkom, 'n slegte vrou. Simon tree op 'n sekere manier op, en Jesus tree op 'n ander manier op. Maar kom ons kyk wat doen Jesus. Toe draai Jesus na die vrou toe, terwyl hy nog met Simon praat. Simon, jy het gesien wat hierdie vrou alles vir my gedoen het. Baie meer as jy. Jy het nie eens die moeite gedoen om water by jou deur neer te sit, so dat die stof van my voete afgewas kon word, toe ek hier aangekom het nie. Maar hierdie vrou het my voete met haar trane gewas en met haar hare afgedroog. Jy het my ook nie hartlik ontvang nie. Nie eens 'n warm handdruk of 'n vriendelike omhelsing gegee nie. Maar hierdie vrou kon nie op aan my voete te sien nie. Jy het ook nie geskenk vir my gehad, en nie eens 'n bietjie reukolie wat ek aan my hare kon sit, om lekker te ruik nie. Maar hierdie vrou het sommer 'n hele bottel reukolie oor my voete uitgegooi. Ja, hierdie vrou het baie lelike dinge aangevang, maar dit is nou verby. Haar sondes is vergewe, God dink nie meer daaraan nie. Jesus het vir die vrou gesê, dit wat jy vandag gedoen het, wys dat jy in God glo. Jou saak met hom is nou in orde. Gaan leef in vrede met God. Heer, ek weet U is genadig, ek kom lê my lewe neer, ek bely en word gereinig deur die liefde van my Heer. Heer, ek weet U is genadig, ek kom lê my lewe neer, ek bely en word gereinig deur die liefde van my Heer. In hierdie stil moment, die eer van veiligheid, kom buig
gek decadent voor die onbeperkte heiligheid. Vergeef my stomme huivering, ek vra die gees se suivering. En hier die eenkant kom, die soek na vastigheid. My dom, voor die skeppende almachtigheid, hier ek buig in my geskapenheid, voor die maker van die aarde kruid. Kom waai, o Gees, oor hierdie stof, kom praat hier diep in my, verander klag en maak dit lof, bevry my van my slavernij. Kom by, o Gees, oor hierdie stof, kom praat hier diep in my, verander klag en maak dit lof, bevry my van my slavernij. Kom by, o Gees. Heer, ek weet, U is genadig. Ek kom lê my lewe neer. Ek bely en word gereinig deur die liefde van my Heer. Ek bely en word gereinig. My gedagtes gaan nou na 'n ander ete, waarby Jesus ook was. Johannes vertel daarvan. Dit was sy laaste ete saam met sy disippels. En daar het ook voete was plaasgevind. Johannes vertel van hierdie groot stuk ongemak wat daar was, waar hulle allemaal by die tafel aangelê het, want hulle het maar so lê, sit en eet, so daar geëet was. Jesus het 'n bak water gaan vat en was slap en hy is die een wat begin het om al die disippels se voete te was. En die disciples was baie ongemaklik daaroor. Petrus se woorde was so sterk. Hy het gesê, Here, U my voete was. Nooit. Dit gaan ek nooit toelaat nie. Maar daardeur het Jesus gesê, julle is saam met my welkom by hierdie tafel. Nes julle is. Ek kom dien julle en hy nooi ons uit na lewe. Hierdie lewe waarna ons uitnooi, is die lewe wat ek beleef. Die lewe wat sê dat ek sal neerbuk en ek sal jou voete was. Hierdie lewe wat sê, ek is ook bereid om my voete te gee, dat jy dit kan was. Ek sal in die ongemaklike spasie gaan, waar ek jou verwelkom, maar ook jou welkom in my lewe aanvaar. En ek nooi jou uit om dit vandag te gaan doen. Die impak daarvan in ons lewens is groot. Intimiteit, liefde, 'n verwelkomende liefde. Ek bel
van mij.